Net 'n deel. As julle nie kan sien, staan ek op. Okay. Julle kan 'n bietjie nader opkom. Okay, so ons gaan nou nie iets in die brand steek nie. Hierdie is nou nie iets cools nie, né? Okay, maar ek wil nou vir julle wys, né? Kom ons vat nou 'n bietjie sand en ons gooi dit in 'n houertjie. Okay. En ons gooi bietjie yster by. So ons gooi so 'n bietjie yster by. Okay. En ons gooi 'n bietjie water by. Gaan hier nou iets gebeur? Gaan hierdie ding nou ontplof? Nee. Hoekom nie? Hier is nie 'n chemiese reaksie nie. Hy gaan eintlik nou niks doen nie. Okay? Okay, nou hoe gaan ons dit skei? Hoe gaan dink julle gaan ons hierdie ding nou weer opbreek? Met die magneet. Okay, ek gaan nou my magneet vat. Okay, kom ons kyk nou net of werk dit. Ons mag nie hierdie goed laat dit direk hier aanraak nie, want dan gaan dit nou nie afkom nie, sê die juffrou. So ons gaan nou 'n papiertjie vat. Okay. Okay. Kyk hoe lyk dit. Sien julle? So ons skei nou al die yster. Okay. Wil iemand ook probeer? Ek sal ook kan. Okay, net enetjie kan. Ons doen dit sommer met so 'n magneet. Okay, Reinhard, jy moet hom nou net nie in die water druk nie, okay? So nou hou hom net so teenoor, dan kyk ons hoe skei ons yster. Sien julle, dan trek al die yster nader. Jy kan nie sien nie. Okay. Kom ek wys julle ook, okay. Kyk gou hierso. Sien julle, hierso sit die yster aan die magneet vas. Sien julle nie? Okay. So kom ons haal dit gou af. Drop dit weer so. Okay, kom ons probeer weer. Jy sien julle, hier is nog steeds ysterstukkies in. Dan vat ek my magneet. Dan hou ek dit net so teen die water. Sien julle, dan kom al die ysterstukkies. Kyk daar. Sien julle? Ja. Dis cool, né? Okay. Nou hoe gaan ek die water en die sand skei? Ek gaan dit filtreer. Okay? So dan gooi ek dit net hier deur. Dit vat nou nogal 'n rukkie. Is dit papier wat daar binne is? Ja, dis filtreerpapier wat hier binne is. Okay, ons gaan 'n bietjie sand op ons skep. Okay. Julle gaan nou sien, dit gaan nou stadig hierdeur begin drup. Dit vat net 'n rukkie. En dan gaan die water letterlik silwerskoon wees. So dit is wat ek bedoel het. Okay, jy kan maar ophou, dankie.